So my nuwe projek is die dankie sakkie of thank you pocket. Is net so 'n klein sakkietjie wat ek gemaak het van hierdie kunstleer. En dan binne in hom, as jy nou wil dankie sê vir iemand wat jy nou 'n diens gedoen het, het ek nou 'n kaartjie ingesit. Op die kaartjie het ek nou die tale van die plekke wat ons nou na toe gaan gebruik, dankie, thank you, en dan in een taal of in Thailand se taal en dan ook in Arabisch. Ek hoop maar die spelling is reg, ek sê maar dankie aan Google vir hulle hulp wat hulle gegee het. En dan as mens dan nou ook wil dankie sê met een kontant bedragie, kan jy dan die kontant ook insit. En die persoon kan dan ook later, kan hy dan die sakkiekie weer gebruik vir iets anderster, as hy wil. Hy is groot genoeg vir die kredietkaart, of net vir jou gewone visitekaartjies wat jy gaan insit.